Ek is Ruben Raffel en ons bring vir jou 'n splinter nuwe kookkompetisie program net hier op SABC 2. Weekliks kompeteer twee chef studente vir die werksgeleentheid van 'n leeftyd. Die een wat wen, kry die werk en dring deur na die volgende rondes waar hulle dan sal meeding vir 'n prys ter waarde van R135.000. En dan is daar nog die kykerskompetisie ter waarde van R350.000. PROEfessioneel, elke woensdag aand om 7:00 slegs op SABC 2.